Okay, so wat ek graag ek wil met julle net vanoggend ek wil met julle iets deel vanoggend wat in lyn gaan kom wat ek vir julle wys uit die ou verbond. Die sewe stappe van 'n priester se identifikasie. The seven steps of a priest's identification. Hoe het julle al baie het julle al gehoor iemand sê vir jou, "Ja, maar jy's 'n koning en 'n priester." Het julle dit al gehoor? Mense sê, ja, jy's, maar ons is konings en priesters. Ok, so, in die boek van Openbaring, kom ons gaan net eers, want ek het eers so intoe. As Dirk sy kop skud, dan beteken het ek my nou eers. Alright, kom. Alright, Openbaring 1:6, wat sê hy daar? And he has made us kings and priests unto God and his Father. To him the glory, dominion forever and ever. Beteken het, as jy die vers lees en jy verstaan het, jy is 'n priester. Of is daar stappe wat jy moet deurgaan om 'n priesterskap in te gaan? As iemand vir jou nou sê, jy het 'n Werner se dogter is 'n arbeidsterapeut. As hulle vir op skool gesê het, as sy 'n vers gelees het om te sê, jy is 'n arbeidsterapeut. Het sy nou miskienlik een geword? Nee, jy moet deur die ranks gaan. Jy moet deur die studies gaan. The law of the word. Nou raai, kom ons kyk. Ek gaan nou maak dit vir jou sin dan. OK, kom ons gaan terug. Hy sê, John skryf aan die sewe gemeentes in Asia, grace and peace, dan sê hy, which is, which was, and which is to come, and to the seven spirits, which are before the throne. Ons sien dat die sewe geeste van God is voor sy troon. And from Jesus Christ, he is the faithful witness, and the first begotten of from the dead. So hy is die eersgeborene. As daar eersgeborene is, dan is daar tweede, derde en vierde. Dit maak sin. Nee. So hy is die first fruit. Hy is die eerste een wat opgestaan het uit die dood uit. So as daar eerste een is wat opgestaan het, is daar tweede en derde en vierde wat hom gaan volg. Is julle by? Nee. Alright. And the prince of the kings of the earth, unto him that loved us and washed us from our sins in his own blood. Want hierdie verstaan ons nog. En dan sê hy, as ons deur die bloed gewas is, and he has made us kings and priests. Nou, a king priest, die woord Melchizedek, wat ons in Hebreërs, in die woord van Hebreërs kry. We are kings and priests. Of a better order. Wat was die vorige orde gewees? Levi's, Levitiese orde. Wat het Jesus gekom om te doen? Hy die priesterlike orde kom verander. Na watter orde toe? Die orde Melchizedek. So Melchizedek is king of righteousness. So ons is 'n koning en priesters. Hebreërs, as julle dit gaan lees, kan julle in hiervan, veral hiervan vir hoofstuk 7, 8 en 9 sien, ons het priesters geword. Ok, priesters in die sin van, dan nou nie meer volgeling, jy dan nou priester en koning. Jy is 'n priester en kom as 'n server. Hy, ja, ok, nou gaan ons terug. Hoe kom ons nou 'n ander titel kry as God net gekom het? Ok, kom ek. Ek gaan nou vir julle iets anders uit. Kom ons gaan net terug na titels toe. Hoeveel titels het, kom ons vra gou, is, hoeveel titels dink julle het Jesus? Ok, Dirk, staan gou op, gaan gou daar in, gaan na die tonnel, gaan lees gou daar. Ok, so is Jesus net 'n hoë priester, of wat is hy alles? Lees nog so 10. Nog 10, hy bring ons. Nog. Wie is die eerste in die groot apostel? Hy. Wie is die hoëpriester?
Wie is die koning? Wie is die advokaat? Wie is die mediator? Wie is die bruidegom? Het jy geweet, jy kan, kom sê jy's 'n judge. Jy's 'n judge, jy's 'n regter. Nou kom jy vanaand by die huis. Is jy vir jou vrou 'n regter of is jy haar man? Haar eggenoot. Okay. Okay. So as jy nou vanaand saam met jou vrou romanties verkeer. As jy die regter sien sê ja, as 'n regter of sien sê jou as haar beminde. Maak dit vir julle sin. Okay, so wat is Jesus van ons? Hy is ons bruidegom. Hy is nie die bruidegom nie. Hy is ons advokaat. So as jy die titels begin verstaan, dan begin jy die verstaan die autoriteit waarna hy gesit het. Maar in dieselfde autoriteit, wil hy jou 'n bondslaaf vir altyd los of wil hy jou hoe kry jy autoriteit in Christus om vir altyd 'n slaaf te wees? Krom gebukkend te gaan, laat die wêreld jou maar houe gee, of wil hy jou hê, jy moet 'n ambassadeur wees. Ambassadeur. So in 'n ambassadeur wil hy jou 'n priester maak. Hy wil jou 'n koning maak, maar jy is nie die hoofpriester nie, jy is net die priester. So daar's priesters. En ek maar net die besel. Ah, dankie. God is alles. Nobody to tell somebody about. Dankie, maar dit is hoekom as ons hier gaan lees James 1 dat ek het kyk wat sê hy daar. James, a servant of God. Waar begin hy? Nee, hy sê hy's a servant of God. Ek dink is 2 Peter. Kom ons kyk gou daar vir julle hierdie wys. 2 Peter 1. Right, wat sê Petrus? God het 12 apostels gekies. Stem julle saam? Nee, Jesus het 12 apostels gekies. Petrus was een van hulle, nee. Maar as hy sy brief skryf, waarmee begin hy? Simon Peter, a servant. Hoekom Simon Peter? Wat sê man? Ek het in Proverbs 8, sê die Here, sê, voor hy die aarde en alles gemaak het, ja. Was jy daar? Ja. Nou vraag myself, hoe kan ek nou daar? Jy was daar. Jy was daar, ons gaan daarby uitkom, vraag vir Des. Ja. En vraag vir Werne. Ons gaan daar by. Ja, jy was daar. Ons gaan dit is mos waar. Kom ons nie. Kom kan nie lief net. Nee nee, maar dit jy was daar. Dankie. Hey, Heer, jy was daar. Ja, Efesiërs 1 sê dieselfde. Ja. Efesiërs 1. En Job sê wat? Wat Handelinge 19 sê daai ou makker gehoor Paulus dryf die demone uit en sê, maar in die naam van Paulus en Jesus gaan ja. Uit. Sê jy demoon? Ja, maar ek ken Paulus. En ek ken Jesus, maar wie is jy? Wie is jy? Ja, so hy antwoord. Relepak, so. Okay, so kom ons kyk, ons gaan net, Werner, kom ons kyk daar. Nou word hierdie brief deur Petrus geskryf. Kyk waarmee begin hy. Hy begin met Simon Peter. So een met een, dit was dit nie die naam wat Jesus vir hom gegee het, toe hy hom verloon het nie. Simon beteken reed. So reed beteken, jy word deur die wind rondgewaai. Maar Petrus beteken rots. So hy kom en hy herinner sy skrywers aan wie hy die boek skryf. Ek was deur die wind rondgeswaai, maar ek het 'n rots geword. Ek is nog steeds 'n bond servant. Sien julle daai woord servant? Eintlik is daai woord bondslaaf. As ek die ander vertalings en dan wat sê hy dan? And an apostle. Wat is 'n apostle? Is 'n authority of Christ. Dis 'n titel wat jy dis 'n plek waar jy in autoriteit wandel. Verstaan julle dit, nê? Nee. So hy kom, hy herken eerste, ons almal is bondslaafs. Dis die grootste probleem vandag in die kerk van Jesus Christus. Almal wil titels hê, maar niemand erken waar hulle vandaan kom nie en waar hulle nog steeds is. So, jy kom nie net vandaan nie, jy is elke dag daar. Want hoekom? Jy moet elke dag jou kruis opneem. Nee, to follow him. Jy moet elke dag jou lewe neerlê. So jy moet elke dag begin daar om te sê, ek is niks. Maar die oomblik as ek my baadjie aangetrek het, as ek 'n koning en 'n priester.
So daar's 'n verskil as die generaal van Tempi in Dampinaar bly. In die middag kom hy by die huis, hy trek sy baadjie uit en hy sit al hierdie pups in range, sit hy daar oor sy stoel. Dan kom sy klein seentjie en hy hardloop en hy spring in sy arms en hy hom vas. Sê nie hom as papa of sê nie hom as generaal? As die pa. Môreoggend gaan daai pa, hy trek sy baadjie aan en as hy in Bloemfontein se straat te ry, gaan ouens wat die ou wat nou daar besig om strate skoon te maak, die ou wat gaan hom nie saleer nie. Maar die oomblik is hy inry by die hekke. Ek het hierdie goed gesien in die weermag. Die oomblik is hy inry by die hek. Wat doen die troep? Daar by die hek. Die eerste ou. Ja, ou staan net so op aandag. Saleer. Doen al deur al die ranks. In elke rang daar, nee. Saleer hom. Hy hoef net terug te saleer. Hy hoef niemand te saleer nie, want hy is die hoogste autoriteit in die weermag. So nou al ons kan bereik wat ons wil bereik. Ons is a living vessel. Is om jou lewe beskikbaar te stel as 'n lewende welgevallige offer vir God. So jy moet elke dag weet, ja, jy moet jou lewe beskikbaar stel as 'n wessel. Want Jesus gaan nie kom en hy gaan vir Ramaphosa nou kom en 'n engel gaan kom en hom in die ore trek en sê vir hom laat jy gaan nie. As daar korrupsie is nie. Nee, hy gebruik jou. Want jy moet die krag moet deur jou vloei. Die Heilige Gees moet deur jou accomplish wat moet gebeur in Bloemfontein in Suid-Afrika. So as Werner wat met elektrisiteit werk, as jy daar om die draai gaan, is daar DB-bord. En as hy weet, as ons daai DB-bord afsit, wat gebeur in hierdie huis nou? Zip, niks. Ok, maar nou kom ons vat dit 'n stapie verder. Ons gaan kyk waar daai DB-bord se oorsprong by die straat is. Nou iemand kom nou met 'n boltkatter wat 'n rubber op sy punt het en hy kan nou en hy knip daai kabel. Wat is die eerste ding wat jy sien as jy live daai lewendige kabel? Alraai, dan sien jy spaak. Nou is hy geknip. Oomblik is hy geknip is die krag in die huis. OK, waar kom daai krag vandaan? Waar kom daai krag? Hulle kom van die substasie af. So in daai substasie waar kry hy sy krag vandaan? Van die hoofbron af. So kan hierdie DB-bord en hierdie lig kan hulle boost? Nee. Maar die lig moet iewers gekonnekteer word om te skyn en te erken hoekom skyn ek nou? Is ek enigiets om op te roem? Nee. Wie het iets om op te roem? Die hoofstasie, want hy gee die krag. So ons krag kom van Jesus Christus van sy troon. Waar lê sy troon? In die derde hemel. En dis waar die gebede en dis waar die martyrs onder die troon is en hy kry al day and night, how long, O Lord. So the nerve center, die hoofaar van die hele universe lê by God se troon, Mount Zion. En ons moet uit daai troon uit oplyn met sy woord laat die krag deur my en jou kan vloei. Maak dit sin? Nou is ons terug by konings en priesters. En ons is amper klaar met vanoggend. So kan ek vir julle vinnig die 7 ek gaan vir julle ek wil volgende week wil ons dit doen. Want ons moet weet en dis 'n goeie vraag en dit help ons gaan aan. As ons hierdie fondasie reg het om te weet, maar verstaan jy nou, kom ek sê vir jou. Kom ons gaan net na Revelation 1:15. And he has made us kings and priests. Nou die wonder van disippelskap is,
As jy nou Sondag hierdie in jou gemeente gehoor het, het jy jou hand opgesteek en gevra? Nee, maar hoe werk hierdie nou? Of het jy, kon jy nie vra nie? Ek sit maar net. Ha? Ek sit maar net. Sit jy maar net, Dirk? Ja, jy hoor maar. Is oké, okay, nou moet jy nou maar aanneem. Ek is, nou, jy sien die probleem is, dis hoekom disipelskap belangrik is. Want daar's wisselwerking, en hy kan vra, maar hoe werk hierdie nou? Ek wil weet, ek is 'n priester. En as ek hier nou hier gestop en gevra het en gesê, sê, dan verstaan jy nie, hoe word jy 'n priester nie? So, om 'n priester te word, is daar stappe, maar ons het, kom ons kyk gou na die stappe. Kan ek julle in 5 minute deur die stappe net bird's eye view gee? Ja, ons gaan net vir julle 7 stappe gee. Maar ons moet, om 'n priester te word, gaan sê, moet ons gaan kyk, waar lê die fondasie van die woord? Waar is die fondasie van God se woord? Is dit in die nuwe of in die ou verbond? In die ou of in die nuwe testament? Nee, die fondasie. Die nuwe testament sê die dak. So alles wat nuut is. Ok, kom ons begin net hier die volgende. Toe Petrus en Paulus die woord gebring het, was die nuwe testament klaar daar of het hulle nie gehad nie? Hulle het dit geskryf. Nee, hulle het dit geskryf. So die nuwe testament was nie daar nie. So waar het hulle die woord gebring? Dankie, so waar is die fondasie? Ok, so nou is ons daar. So die fondasie is in die oud testament. Ok, die 7 stappe van 'n priester moet ons in die oud testament, ons noem het oud testament, die ou verbond, gaan soek. Exodus 28 vers 1, die eerste een. En hy sê, take Aaron, thy brother and his sons, from among the children, that he may minister unto God in the priest office. So, die eerste ding wat ons moet sien, as jy nie uit die wêreld uitgeroep nie, kom, as jy uit die wêreld uitgeroep, het God jou uit, toe hy jou uitgekies het, waar het, roep by die donkerte uit. Oh, dankie. Nou, sien jy waar het, roep hy hierdie, uit die, out of the children of Israel, uit Egypte uit, in the priest office. So, een, you have been taken among the children. Sien jy, is uit die wêreld uitgeroep, een. Dan, 29 vers 4, want toe moet jy gaan, is, nou roep hy jou. And Aaron and his son shall brought unto the door of the tabernacle. Sien julle? Jy moet na die deur toe gaan. Ok. So wat is die deur? Wie is die deur? Ok. So hoe is die door? Dirk? Ok. Door of the sheep. En die door, sy naam ook by die tabernacle is the way. Die eerste wyl is the way. Maar maak het nou, maak het vir julle sin. Jy moet uit die wêreld uitkom, jy moet na hom toe kom, na die deur toe kom. So hier is die stappe, brought to the door. Nee. En dan die volgende stap, 29 vers 4. And thou shall be washed them with water. Weder, dan moet jy gewas word. En dit praat hy ook in Handelinge 2:38. Right. En dan word, wat word gebeur? Vers 5. And they shall take garments and put them upon Aaron. Dan word jy bekleed. Sien julle? Ok. Onthou julle, ek het gesê, die generaal moet sy wat aantrek? Sy uniform. Dat jy kan sien. Ek het in die lugmag, toe ek 'n uniform gekry, het ek geen rangtekens hier of hier gehad nie. Ek het agtergekom. Ek loop verby korporaal. Hy gaan my leier by kry. Ja, so ek het verby 'n korporaal geloop. Jy weet ons, die onderoffisiere moet jy strek. Jy moet nie salieer nie. Ek het agtergekom, as ek verby 'n luitenant loop, hy gaan my nie eers salieer nie. Want ek het geen nou pips, nou authority. Maar sien julle wat het Aaron moes eers uit die Israel uitgehaal word, na die deur toe gevat word,
Dan moet hy, wat, wanneer ontvang hy sy autoriteit? As hy sy garment aantrek. So jy moet beklee word, die woord van God beklee ons, nee. They were clothed, 29, 5, garments, clothed, sien julle, gird them with a girdle. You put a turban on his head, dit is vir jou denken, dis die, as jy Efesiërs gaan lees. Ja. Alright, ja. Then you shall take anointing oil and put it upon his head. You will be anointed. Het jy al gehoor? Is iemand vir jou sê, jy is die gesalfde van die Here. Soos net die dominee die gesalfde, gaan jy ook die gesalfde doen. Okay. Soos jy, jy sien wel, waar vijand by jou kom wil steel, om jou te vertel, jy is nie gesalfde nie. Jy is dan een priester in jou huis. As jy priester in jou huis is, is jy die gesalfde. Dis, daar is orde. Rangorde in die huis. En mans moet weet, ons is priesters. Nee. En ek het nou, dat, ek wil nie nou in die gesprek ingaan nie, oor Godse orde in die huis. Ok, thou shall gird them, het jy gesien, hulle word gird, nee. And his son shall put bonnets on them, and the priest offers, there shall be a perpetual statue, and thou shall be consecrate, sien jy, consecrate. Wat beteken konsekraat? Toegewy. After consecration is eindelijk. Maar die Heere sê dan ons al gekund. Hy praat nie van al die. Hy sê, Jesus het kind, en hy is dan ook een verelderd op. Want het kind is nie sonde gedoe, maar jy nie verander jou denken en jou opmerk. Is jy elke dag soos een kind? Ek meen, jy sal die verbaasde die vergeest. Ja, op het van jou. As hy daar vergelijk in die kreeg, jy gaan soos een kind weer. Wat bedoel hy daar? As dit nie te vonder. Dank jy. Is dit gesondig, maar nou is ons in die wereld, en ons is nou deel in die siels dimensie, en jy word elke dag aangeval, dan sê hy, jy moet wees soos een kind raam. Hy moet nie kind wees nie, moet soos een wees. En jou denken, het jou kinders gesien, het is onskillig, jou, ek hou hulle dog al by my kinders, gewoon al verwerde as die dochter, ek kyk hulle die sienties daar speel. Het is ekker wat die kinders kyk, as ons om die tafel is. My kinders nie die stil, nou, oma kan nie omwacht. Ja, maar nou begin hulle al bykie opgroei, maar ek graad van die, oké, maar julle verstaan, hier is iets wat in die priesting, ons moet verstaan, die woord. Dit was dan nie uitkere wat sê, as iemand hier iets gedoen het, die vergeef word. Ja, maar nou het jy houding en sê, nee, ek gaan hom nie vergewe nie. Precies. Nou, dan moet jy wees as een kind word. Ja, maar nou verstaan sy nie, daai jy nie, nou die Heere gaan jou moes jy vergeef word, alright, jy nie vergeef. Alright, sê jylle, kom ons gaan net gaan terug, hy sê konsekruid, wat beteken konsekruid? Afsonder. Wat afsonder beteken het, moet jy soos die wereld lyk? Of moet jy soos die image? Jy moet iets anders in jou wees. Jy moet conformed into the image of Christ. En dan, Exodus 29:44, ek wil net gauw hier, want ons tyd is voorbij, 29:44, kom op wysheid vir jou. Dis waar ons moet wees. I will sanctify the tabernacle of the congregation. I will also sanctify also both Aaron and his sons to minister to me in the priest's office. En jy geweet, ons is allemaal geroep om in 'n priesterlike office te functioneer. Van wat hy office praat hy hier? Melchisedek. Hierdie is Levite. Is ons Levite? Nee. Is ons Melchisedek? Ja. As ons verstaan, weet jy, hoekom is die kerk? Kom ons noem het nie the set apart bride of Christ. Weet jy hoekom is die ecclesia? En ek sê dit in baie versichting en met vrees in lewe. The body of Christ, powerless.
omdat ons nie ons autoriteit in Christus verstaan. Sy my voet in die grond reeds gedruk as kind. So hierdie is nie om te leer te raak. Nee, om jou autoriteit, om jou bekwaam te maak, maar wat om jou rangorde. Dit was gewoonlik vir hulle. Hulle was nie skoon nie, hulle het nie hulle het nie neus of kruis nie. Want hulle het gegaan in die meer om wat te doen. Maar God, okay, maar kom ek vertel jou gou die kom beste teacher van Lena. Okay, maar kom ek vertel jou die volgende. Baie dink hulle baie van ons dink hulle kon nie lees en skryf. Hulle was misser manne. Maar hulle was almal deur the school of the law. Torah school. Maar hulle het net nie gekwalifiseer nie. Hulle het die woord van God geken, maar hulle het nie gekwalifiseer nie. Maar dat iets gebeur met Petrus, dat iets gebeur met elkeen van hulle on the day of Pentecost. Hulle was die ontvanger van die Ja, maar wat het gebeur met hulle toe hulle die Heilige Gees ontvang het? Kracht. Dankie. So ons kan niks doen sonder die kracht. Jy kan alles hier, nie? Maar as jy nie jou gees is, en as jy nie die gees woord in jou dra nie, gaan jy dit ook gaan verkondig. Dan moet die salming wees. Ek denk het is Timotheus ja. Timotheus 3 vers 15 ja. Dankie Des. Ek kom te gestuurd in die Heere weet wie jy persoon in die tijd krijg om het okay. Te praat en hulle te haal. Okay. Daar staat study to show yourself approved. Senior, unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Nou jy te kom ons sê, maar hoor jy so, dat was net Adam en Jeffre en drie seers, wat kan jy vrou gekregen? En dan kom jy, daai type vraag, en verstaan, en as jy nie weet, dan denk jy, ach, dit is een polis, dat is goed vir mense, dat jy daar boor moet wees, wat is nie goeie eie onderwees, is die goeie Jy spreek leerkrag met die eie woord. Maar God kan jou ook nie gebruik en hy kan woorde afsit dat jy nog nie gesproken het woord. En hy sien dat jy het geveel. Want jy kan die woord uitsang is dit. Ek moet nie dat jy, ek moet nie ons woord kan wat sê, ek kan nou raad. Ek is nou bykie net weer terug te kom nou aan die begin toe wat ons praat het oor sê, en met die woord wat is nie, is jy sikkel om te put. Ja. En ek het een paar skrifte wat ek uitgehaal het vir my wat ek but self en dit is Matteus 18 vers 18 ja en dit wat hy nou sê dit verseker ek hulle wanneer hulle op die aarde toesluit sal in die hemel toegesluit ja maar dan gaan ek af na vers 20 waar dan 2 of 3 my naam is daar sal ek op wees ja maar nou my vraag is ja. As ek nou alleen is en niemand bid saam met my nie is hy dan nie daar nie of is dit hierdie gees of hoe werk daai een dit is iets wat my nie plan nie, maar nie, ja, ja, ja. Ek het net een vraagteken ja. Achter dit, want nou is ek alleen in my bidkamer, ja. Ek lees en ek bid, maar ek sal leer, daar is nie nog iemand saam met my. Ja, hy weet vir jou zo dat daar, maar ek denk dat gaat jy tegen op die verkeerde. Oor die koffere, die koffere. Samsting, ja. Samsting, ja. Daar is meer vraag. Dit as jylle saak het, ja. Ja. Kom so wat sê waar net? Ek denk net, ook om terug te gaan na die woord, ons nou baie oor die woord volgend, en wat ek net besef, wat ek al baie gehoor, en ons bemagtig die Heilige Gees in ons, as ons die woord in ons het. En dan oor hy herinner
jou heeltyd aan goed in situasies aanskryf. Nou, byvoorbeeld, hier is nou 'n klassieke voorbeeld, jy nou sê, maar ons is nou alleen, nou hoor nou hoe vertrou is hy, nou is ek alleen, en nou is hy nou by my op jou, maar nou kom jy terug om my op, maar Jesus self het gesê, as jylle bid, gaan in jylle binnenkamer, maak die deur toe, en bid daar tot jylle vader, jylle vader sal jylle hoor, en hy sal jylle verhoor. Ja. Nou, dit is een voorbeeld, nie om te boos daarmee nie, ja. Van hoe dit werk, is ek hoor ek dink, dan herinner die Heilige Geest my aan die woord, as ek nie die woord in my ja. Het nie, ek dink met respect aan die mens sê, ek beperk die Heilige Geest, ek maak hom onmagtig, ek maak hom nie krachtig in my lees. En dan net die tweede ding wat ek gelees het een dag, en dit is verskrikkelijk waardevol. En ek hoop, ons allemaal dink so'n bykie daar oor, ek lees een ding van een ou wat tot bekering gekom het, en is een groot sakeman, en hy, maar hy sikkel in sy verhouding, en hy sikkel om te bid, en hy, dit gaan erg goed, en een dag toe bid hy by een rabbi, toe kom hy by een rabbi, hy is een joodse rabbi, en die rabbi, maar hulle bid saam, en hy vraag om te bid, en half wat deur die gebed stop hy, en hy sê, wow, hy sê, jy gaan na jou vader toe sê verslaaf, en nie soos een seun. So, daar is iets in van, ek bedoel, een bondservant, ons is bondservant, ek verstaan wat hulle gedoen het, hulle blijkbaar een pen dier die oor. Ja, as ek nou jou slaaf is, André, dan jy my gevat, en geen houtval het jy pen dier my oor geslaan. Allemaal wat sien, weet ek is een André Venter slaaf, want ek raad het in my oor. So ons bly sy bondservant, maar as ons tot hom nader, ek bedoel, my kind kruip toch nie voor my, en as kies papa dit en dat, sy kom na my toe met vrymoedigheid as my kind. En ek dink as ons dit net onthou, ek het ook baie in my lewe al, dan sê ek hierdie te sleg om te leef voor die Here, Here is dit en dit. En ek dink nie dis wat hy wil hê nie, hy het ons bemagtig as seuns, hy het ons priesters gemaak, opgerig. Maar ons moet stap in dit en ons moet dit vat in die hand. So, Werner is baie kosbaar, maar net om af te sluit die volgende. Ons moet een ding verstaan, we have to grow into sonship. Jy word nie net 'n seun nie. Want ons gaan dit lees in Galasiërs, jy gaan onder tutors wees, jy gaan onder instruction wees, want een wedergeboorte beteken, jy's newborn, jy's pasgebore baba. Nou, dis hoekom, onthou het ons begin het, het ek hy prentjie geteken van die tabernakel, hoeveel is pasgebore babas, hoeveel is nog die eers daar nie. So ons moet besef, en dan wat ek vir Stefan ook wil sê, ons moet die woord in context lees. So as jy een woord lees en sê 2 of 3 my naam, moet jy die deel voor en achter het gaan lees, maar die woord in context, want die woord weerspreek homself nie, en dis wat Werner sê, gaan in jou binnenkamer in. So die context van daai, is as jy alleen is, gaan doen jy dit, maar wanneer daar een corporate is, dan is daar 2 of 3. So ons moet die woord werkelijk in context begin sien, ons moet ons autoriteit sien, en ons moet begin groei in. En alles kom net by die ding, hoe honger en dors jy is, gaan bepaal waar jy wil uitkom. Alles, jy sien, mense raak mismoedig langs die pad, want hulle wil groei, nee, van 0 to 0 in die tyd van niks, nie. Maar jy gaan dit nooit bereik, en jy gaan elke dag dit sterf. En Petrus sê, hy sê julle soos pasgebore babas, verlang en dors, maar die gang van sodat julle daardeur kan groei. Dit is die enigste manier hoe ons geestelik kan groei. Dis redig tegen die naam wat ons groei. Dis jy en jou ambassadeurs, dat jy geen kennis het van die ambassadeurs om leiding te gaan geven. Ek wil nie net uitskap dit in sê. As jy een vader verwacht het van ons huisprys betaal, is ons tenminste ons soms daarop toeleer, studeer en die woord. Kom sluit af. Manne, maak dit vir julle sin. Maak dit sin. So sien julle, draai ons baie om een ding, maar het voel alsof, maar ons moet, al sekere goed, jy gaan nie net discipelskap begin, ons doen gees, siel en lichaam 1 week, en jy kom terug, dan raak jy weer confused, dan kom vraag jy weer, sien jy, bly ons by die volgende.
om sekere goed af te lê en te weet waartoe ons op pad is. Alright. So Vader, dankie net vir hierdie oggend, dankie vir die manne wat net vanoggend kom sit en net getrou is om net die woord te kan ontvang. Partykeer voel dit vir ons, ons beweeg trekkie vir trekkie en ons is die mekaar, ons het al hierdie vrae. Maar Heilige Gees, U is die waarmaker van die woord, U is die een wat die woord kom nagmaak. En laat dit kan groei in hulle hart, en ons bid die bloed van Jesus oor het. Spluit een muur van vuur met elke man waar hy gaan, waar hy beweeg hierdie week, dat elkeen op die rechte plek en op die rechte tyd sal wees. Seën ons in die oggend, in die naam van Yeshua. Thank you Lord. Amen. Amen. Amen.